Toe Jesus in die woestyn versoek is, het hy nie met krag of menslike kennis of woorde geantwoord nie, maar met die waarheid van God se woord. Hy was 40 dae sonder kos, so hy was honger, sy liggaam was afgemat. Hy was sonder menslike ondersteuning, hy was geïsoleer. Tog was hy geestelik sterker as ooit, want sy denke was versadig met die wil van God en met die woord van God. Elke aanval van die vyand was gestuit met die waarheid. Daar staan geskrywe. Dit is die krag van denke wat hervorm is deur die woord van God. So dikwels word ons gedagtes 'n slagveld van twyfel, van skuldgevoeling, van selfveroordeling, van selftwyfel. Hoofsaaklik omdat ons steur aan ander mense. Maar die vryheid wat Christus bied, begin by die vernuwing van denke, soos wat ons al reeds gesien het in Romeine 12 vers 2. Ek word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welbehaaglike en volmaakte wil van God is. Die wêreld wil hê ons moet aanpas by die wêreldse kultuur, maar die Heilige Gees roep ons om te verander. 'n Innerlike hervorming wat ons leer om anders te dink, anders te kyk en anders te reageer. Tog moet ons nie wag vir die aanval om te kom voordat ons na wapens soek nie. Meeste soldate rus hulle self ons vooraf toe. Hulle maak seker hulle gewere is skoon, hulle maak seker hulle het ammunisie, hulle maak seker hulle weet hoe werk hulle toerusting. Want in die hitte van die stryd is jou voorbereiding die verskil tussen jou oorwinning en jou nederlaag. As ons kyk in 2 Korintiërs 10 vers 4 tot 5, weet ons die Bybel waarsku ons, want die wapens van ons stryd is nie vreeslik nie, maar kragtig deur God tot die neerlê van vestings, omdat ons redenasies en elke skans wat opgewerp teen die kennis van God afbreek en elke keer gedagte gevange neem tot die gehoorsaamheid van Christus. En hier is die groot ding. Hierdie teksvers is die Bybelse nuclear weapon, want die wapens van ons stryd is nie vreeslik nie, maar kragtig deur God tot die neerlê van vestings. En dit is belangrik dat ons dit onthou. En die geheim om nie weer vas te val in jou ou gedagtes nie, is dat ons gedagtes moet vul, want 'n leë gemoed is altyd 'n teiken, maar 'n hart wat vol is van God is 'n vesting van vrede. Kolossense 3:16. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Leer en vermaan mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere, sing tot eer van die Here. Waar God se woord woon, is daar nie plek vir die stem van misleiding nie. Want dan is ons gedagtes heilig, ons denke word rein en ons vind rus in ons siel. So wanneer ons gedagtes deur die woord herskep word 'n mens self 'n nuwe skepping, vry om in die waarheid te leef en sterk genoeg om elke leuen, elke aanval van Satan te beveg. Hemelse Vader, kom help ons om te onthou dat U in beheer is, en kom help ons om meer van U te soek, sodat ons vol kan word van U, sodat ons selfversekerd kan opstaan en kan sê die krag van my God is in my, en sodat ons werklik hierdie stryd op hierdie aarde kan wen met U vooraan in ons lewens. Vader, kom verander ons gedagtes, kom fokus ons gedagtes en laat die Heilige Gees waarlik in ons lewens deurbreek. Bid dit in die naam van Jesus. Amen.